In 'n ondersoek na die na die romantiese en seksuele lewens van 16 tot 35 jarige aktiewe meelewende uh jong lidmate van die kerk. Het ons vrae gevra oor die meer persoonlike saak waar mense gewoonlik nie vrae vra nie en wat die kerk gewoonlik nie oor praat nie. En uit hierdie resultate is daar elemente waar die kerk baie baie ernstig moet besin oor die leiding wat die kerk op die oomblik gee. Friedo van hierdie vrae moet ons onderskei maak tussen seksuele aktiwiteite wat byvoorbeeld insluit wederwysige seksuele stimulasie sonder gemeenskap en aan die ander kant dan uh seksuele gemeenskap soos wat ons dit in die, in die in die kerk baie keer eenvoudig oor praat. Totsiens vir jongmense gevra het oor hierdie aspek van hulle lewens het 57% aangedui dat hulle al deelgeneem het aan seksuele aktiwiteite sonder gemeenskap in verhoudings waar 'n gevestigde verhouding bestaan het. 29% van jong mense het aangetui dat hulle deelgeneem het aan seksuele aktiwiteite buite 'n gevestigde verhouding. 36% het aangetui dat hulle voorheen wel in 'n seksuele verhouding was met iemand binne 'n gevestigde verhouding en sowel as 14% het aangetui dat hulle dat hulle omgang gehad het met iemand buite 'n gevestigde verhouding. Waar plaas ons die vergrootglas oor hierdie belangrike aspek van jong mense se lewens? In eerste plek moet ons sê ons praat baie keer ongenuanceerd oor romantiese verhoudings. Die kerk sal baie keer die boodskap gee seks vir dieweliks verkeerd. Maar jong mense het baie meer vrae daaroor. Jong mense het vrae oor seksuele aktiwiteite en daardie tipe van vrae wat ek dink inderdaad soms moeilik is om oor te praat. Wat hierdie navorsing vir ons sê, dit dat jong mense sukkel daarmee. Byvoorbeeld, 89% van jong mense het gesê dis verkeerd om seks buite die huwelik te hê. En 14% het inderdaad aangedui dat hulle seks buite die huwelik het. En daardie aspek moet ons as gemeente vir onsself vra, hoe kan ons op 'n meer genuanceerde manier uiteindelik praat oor seksualiteit? In die boek Skokkend Positief word die voorstel gemaak dat die kerk dalk ook van diep metafore gebruik moet maak. Ons dink aan byvoorbeeld die die videos wat Rob Bell um bekend gestel het in 'n boek wat hy oor seksualiteit geskryf het. Daar word baie meer genuanceerd gepraat oor seksualiteit en word daar as ware bepaalde waardes neerge lê oor waar pas seksualiteit in 'n gelowige jong mens se lewe? Met ander woorde, nie net 'n waarskuwing wat moet nie gebeur nie, maar hoe leef 'n jong mens op 'n gesonde wyse hulle seksualiteit uit?